Goeiemôre, dit is donderdag 4 April 2024 en ek groet julle hartlik hier vanaf die walle van die groot rivier. Ek wil graag almal daaraan herinner dat die jeugkongres, die SBB jeugkongres wat volgende naweek plaasvind, vanaf die 12de, die 13de en die oggend van die 14de klaarmaak, dat die afsnydatum vir aansoeke vir bywoning is dan môre 5 April om 1200. Dis noodsaaklik want daar is die hemde wat gedruk moet word, daar is voedselvoorbereidings wat moet plaasvind en baie goed wat ons in plek moet sit, nog studiestukke en die hoeveelheid van wat ons moet doen. Is dis belangrik dat ons ongeveer 7 dae tyd het om dit dan voor te berei. So weer eens vra ek vir elkeen van die wat beoog om dit by te woon of julle kinders te bring om by te woon, bespreek môre by stel môre 5 April voor 1200 of dan teen 1200. Die program behoort indrukwekkend te wees. Die hoofdoel is natuurlik om sekere leierselemente te identifiseer en hulle dan te bemag en te bewapen om uit te gaan om onder hulle eie mense ook die woord te versprei, maar dat ons ook begin om leiers te identifiseer wat 'n pad vorentoe kan stap om sekere van ons kundigheid uiteindelik dan oor te neem. Dan wil ek mense herinner wat aangesluit het deur van die webtuiste gebruik te maak. Baie van hulle het halfpad gevorder, maar nie die aansluitingsproses voltooi nie. Daar is ongeveer 500 aansoeke wat hangend is as gevolg van die feit dat die aansoek nie voltooi is nie. Jy moet hom deurvat tot aan die einde, want slegs wanneer jy jou lidnommer ontvang het, gaan die personeelafdeling jou besonderhede kry en kan jy ingedeel word en toegedeel word by die regte formasie waar jy behoort in te skakel. So help ons asseblief daarmee om die aansluitingsproses 100% te voltooi. En as jy vashak, gaan praat gerus met die stel wat dan ook vir julle kan help. Sy is by die hoofkwartier, die nommer is op die webtuiste en dit kan dus sodanig gebruik word. Dan wil ek ook almal herinner na ons interaktiewe gesprek vanaand om 7 uur waar ons 'n bietjie gaan gesels oor die effek van liberalisme en ekstreem woke fullness of wokeness, die invloed wat dit het op Amerika, die samelewing daar en dan hulle leiersposisie in die wêreld. En hoewel mense mag glo dat dit geen direkte gevolge vir ons in Suid-Afrika inhou nie, neem maar kennis dat ons word geweldig beïnvloed deur alles wat in Amerika plaasvind, sowel as in die res van die wêreld. Maar ons is op die punt waar Amerika hulle dominansie in die wêreld aan die verloor is en dit is as gevolg van ekstreme liberalisme en dan uiterste liberalisme en dan hierdie wokeness wat ons ondervind ook in die militêre in Amerika en sien ons agteruitgang op haas elke veld en dis baie drasties versnel oor die laaste 3 jaar sedert Joe Biden die president in Amerika geword het. So vanaand om 7 uur gesels ons dan 'n bietjie daaroor. Maak seker jy skakel in dat jy kan luister interaktief met die lede van ons kanaal of dan van hierdie kanaal. Ek praat vanoggend of gisteroggend althans met 'n jong man wat my kontak daar in Warden se wêreld uit. Ek gaan nou nie sy naam noem nie. En hy noem vir my
'n paar dinge op ten opsigte van die paaie, hoe onmoontlik dit geraak het vir hom om sy implemente van een plaas na 'n ander plaas te skuif, want elke pad is in 'n patetiese toestand, is stikkend, amper onrybaar, en moet hy al plaaspaaie en grondpaaie beginne uitsoek, sodat hy daarom sy goed van een plaas na 'n ander een kan skuif. Hy waarsku dan ook dat die boerdery daar in die Oos-Vrystaat, dat het moeilik gaan met die manne daar, dat hulle swaar kry, dat as gevolg van die droogte die oeste nie te waffers is nie, en dat baie boere en baie jong boere waarskynlik sal ondergaan as gevolg van die droogte en die finansiële druk wat hulle in die proses ervaar. Nou, ek het ook waargeneem dat tussen Vryburg en Delarywil en dan nou daardie gebied daar ook uiters droog is en dat die mielies basies op die lande gestaan en vrek het sonder dat daar eers kopvorming was. Daar kan dus vir jaar heel wat minder mielies geproduseer word. En hierdie jong man waarskie my dan ook dat daar hulle geweste het, hulle hierdie jaar dat 'n katastrofe gaan ervaar. Ook water is 'n probleem, water vir sekere dorpe is 'n probleem, maar later sal ek meer oor daardie gedeelte praat. Die paaie, die infrastruktuur kan dit nie hou nie, behalwe vir die feit dat daar gebrek is aan onderhoud, onwilligheid om paaie reg te maak, of dan 'n bloot tekort aan finansies om die paaie reg te maak. Selfs ons beter paaie in die land, daar waar daar nog oppervlaktes is, begin ons al hoe meer en meer swaar verkeer ervaar van vragmotors wat ergs vervoer die hele Noord-Kaapse paaie, en daar is nie 'n pad wat jy sal ry waarop jy nie vragmotors met vrag na een of ander hawe sal vind nie. En dit is as gevolg van die feit dat Spoornet, Transnet, Prasa, noem het wat jy wil, nie meer hulle mandaat kan volbring nie. Waar 99% van alle erts voor 94 met die ergstreine vervoer is, het dit nou sterk in gebreke geblei, ook as gevolg van geen onderhoud of baie swak onderhoud op die spoorlyne. Ek het daar in die omgewing van Kolini, soos wat ons nou teruggery het maandag, het ek gesien waar 'n brug ineengestort het en die treintrokke lê gesaai waar hierdie brug meegegee het, en waarskynlik as gevolg van 'n diefstal van staal en ook 'n gebrek aan inspeksie, onderhoud wat daarmee gepaard gaan. Dit is egter skokkend, want 10 jaar gelede was hierdie spoorweë van ons alreeds op 'n baie ver stadium van verval gewees. Toch lees ek eergister dat tans word daar net so wat 7% van vrag van dit wat 10 jaar gelede vervoer is, nog per spoor vervoer. 7% van dit wat 10 jaar terug op die spoorweë vervoer was. En dit alles dra by tot 'n toename in vragmotors op ons paaie. Daar is geen toename in onderhoud nie, dis nie asof daar meer geld ingesit word om die paaie te handhaaf nie. Toch is die inkomste uit die uitvoere uit aansienlik hoër as 'n paar jaar terug. Maar die paaie gaan agteruit en ons gaan inderdaad nog baie probleme op ons paaie ervaar, ook omdat die spoor vervoer so skandelik agteruit gegaan het, dat daar omtrent niks meer oor is nie. En dan daarmee saam kry ek gister
'n omsendbrief onder oë van Shell waarin hulle sê dat hulle dalk 'n tekort aan Jet A1 fuel brandstof vir vliegtuie op OR Tambo gaan ervaar en dat daar slegs voorraad is vir ongeveer 5 dae. So ons sien al hoe meer en meer hierdie brandstofkrisisse wat by OR Tambo en ander lughawens ontstaan en dit maak 'n mens inderdaad bekommer juist oor die feit dat dinge nie meer vloei soos dit moes nie. En dan is daar nog die ene Johan Helberg wat kom en kommentaar lewer waar hy dan nou sê die situasie in Suid-Afrika gaan nie lei tot geweld nie, dit is absoluut 100% ok en dat ek my praatjies net maak om dan mense bang te praat. Nou mense, ek praat niemand bang nie, ek lig julle in en ek waarsku vir julle vir dit wat ons uit ons kundigheidsagtergrond waargeneem het wat in Suid-Afrika gaan gebeur, waarsku daarteen om dan voor te berei en voorbereid te wees vir wanneer uiteindelik alles dan in duie stort wat nie ver weg kan wees nie. Dan lewer hy ook kommentaar rondom die verkiesings, praat hy van baie verkiesings sedert 1994 waar daar gewaarsku is oor geweld en so meer, maar neem net kennis dat in 1994 met daardie verkiesing was Suid-Afrika 'n ryk land, alles het gewerk, die spoorweë het gewerk, die lughawens en die SAL het gewerk, al hierdie kom ons sê semi-staatsinstellings het effektief gefunksioneer in 1994. Die land was dus in 100% werkende toestand en nou 30 jaar later is daar beslis 'n verskil in dit wat in die land is en wat hy aangaan. Die verval is sigbaar, die gebrek aan geld is sigbaar en dis waar die groot gevaar dan uiteindelik ook vir ons lê, die dag wanneer SASSA nie betaal gaan word nie, of die dag wanneer politieke situasie vir eie gewin gebruik gaan word. En my video's fokus dan ook om mense te waarsku sodat hulle self kan voorberei vir die onafwendbare en waar ons en veral hun opinie nie 'n rol gaan speel nie, want indien jou waarneming en jou opinie verkeerd is, gaan dit lei, veral as jy mense daardeur beïnvloed, en daar kom 'n probleem dat sodanige persone as gevolg van sulke gesprekke nie voorbereid is nie. Ons moet onsself voorberei. Daar is ook 'n ander persoon wat kommentaar gelewer het en gesê het van mense wat uit Mosambiek het gevlug het destyds in 1975 en hoe hulle 'n Mercedes kar in die Kaap moes verkoop om aan die lewe te bly en waar die Portugese vlugtelinge gesê het, hulle het die waarskuwingstekens gesien, maar hulle wou dit nie glo nie, op die ou einde is hulle moet omtrent niks daar weg nie, die gevolge is, en dit het sy by gewaarsku die dame waar sy gesê het, oor 'n klompie jare van nou af gaan dieselfde in Suid-Afrika gebeur. So, die waarskuwings moet bly, ons moet praat, ons moet objektief daaroor wees, ons moet nie goed probeer verdoezel wat openlik verkeerd is nie, ons kan nie gevare wegpraat, wegredeneer nie, ons moet fokus op dit wat kan gebeur, en as dit die ergste is wat kan gebeur, moet ons gereed wees om dit die hoof te bied. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie, ek is morgenoggend terug by julle, en onthou om vanaand in te skakel om 7:00, waar ons dan interaktief met lede gesels, en ek sal dit dan later ook oopstel, dat almal daarna kan kyk, maar dit hang af hoe dit gaan morgen aand deur hierdie gesprek. Dit is altyd lekker
nou vir 14 dae geen interaktiewe gesprek gehad nie, maar nou is ons terug, nou is ons voluit weer aan die gang, en so tussen al hierdie goed is deurwerk die span baie hard om die jeugkongres klaar georganiseer te kry, om die aansluitings op datum te kry, mense te bel en te sê wat hulle moet doen omdat hulle vashak langs die pad, en daar is 'n verskeidenheid van ander projekte. Onthou ook om ons nuusbrief, maandelikse nuusbrief van die groepe af te trek. Mooi loop, lekker dag, en ek gesels môreoggend weer met julle.